Maar oor die algemeen praat almal daaroor, maar daar word nie veel gedoen nie. Daar word nog gepolitiek, daar word nog versoekskrifte oorhandig, daar word nog hofsake gemaak, daar word nog modelle van regering voorgelê en ons weet dat die ANC gaan nie hulle mag afstaan vrywilliglik nie, nie sonder 'n fight nie. Ons kan in die proses oor die volgende klompie maande nog baie meer druk op onsself verwag. Ons kan weet dat die ANC-regering meer ernstig gaan optree, meer BEE gaan toepas, meer hulle eie wil op die mense afdwing. En in Brittanje sien ons, die polisie sê 3 miljoen mense het in opstand gekom teen dit wat daardie regering probeer afdwing op hulle burgers, net soos wat Suid-Afrika se regering hulle wil op die mense van Suid-Afrika wil afdwing.